Goeiemôre, Dok Wet wat praat. Ek gesels met 'n bejaarde persoon en ek vra vir hom padaanwysings na 'n spesifieke plek. En ek vra net eers vir hom die plek, wat is die plek se naam? En hy sê vir my, "Jesus, ek kan nie onthou nie." Hy sê ek vergeet so maklik. Alles vergeet ek net. As ek nie 'n ding neerskryf nie, dan onthou ek net nie. Partykeer dan staan ek stil, dan kan ek nie onthou waarheen ek op pad is, wat ek nou gaan doen nie. Het ek nou by die trappe afgekom of gaan ek nou by die trappe op? Ek vergeet alles. En dit is mos nou maar so met bejaarde mense, dat hulle goed vergeet. En terwyl hy dit nou vir my vertel, kom dit tot my dat ons Here Jesus vergeet ons nooit nie. Al gaan ons deur moeilike tye, hy is daar, want hy vergeet ons nie. Al sit jy in 'n situasie wat jy dink, hier gaan ek nie uitkom nie, ek kan jou verseker, Jesus het definitief nie vergeet nie, want hy is nie die God wat sy kinders sommer net sal vergeet nie. Hy is altyd daar, hy is besorg, hy gee om vir ons, hy dra ons. Wat 'n groot God ken ons en dien ons net nie, die God wat ons nooit sal vergeet nie. Partykeer dwaal ons af, partykeer is ons net nie daar waar ons moet wees in hom nie, partykeer dan sit ons ver van hom af, maar dan steeds het hy ons nie vergeet nie. Jy sien, want hy het jou by jou naam genoem. Ons grote God, soos wat die man gesit het, die jong man wat sy erfdeel gevat het en by die varkhok gaan sit het, sy vader het hom nie vergeet nie. En so is dit so, ons kan ver van Jesus af sit, maar hy vergeet ons nie. Hy is altyd daar, hy onthou ons. En wie wat in jou moeilike tye is hy daar om jou deur te dra. Dankie Jesus dat u ons nooit vergeet nie. Herlewingsgroete.